Leef hem vandaag. Soek die wil van die Heere. Mag ik net voor jullie allemaal bid, alsjeblieft. Hemelse Vader, ik loof u dat ons die sin van Christus het. Ek loof u vir die Heilige Gees, wat ons bekwaam maak en in staat stel om te dink in koue tyd, soos Christus daar dink. Ek dank u, Here, dat niemand van ons hoef hopeloos en hulpeloos te wees nie. U het 'n plan vir ons en u gaan die antwoord gee. Amen. En amen. Dank julle ouens, ek gee oor aan Emiel, hy het bij een van ons toerustingsgeleenthede of ek koop gepraat oor 360 graden leierskap, en daar was soveel goeie terugvoer daaroor, dat ons als directie besluit het, dat hy weer daaroor praat en kan uitbrei. Hy gaan ook, wanneer hy begin, vir jou verduidelik van die funksie van live chat, daarom gaan ons nie vraag vat nie, verlede keer was daar bietjie onzekerheid oor vraag of nie vraag nie, jy kan jou vraag intik, hy sal die funksie aan jou verduidelik. Baie dankie. Goeiemorgen allemaal. Het is altijd interessant om zo op Zoom bij mekaar te komen en het voel bietjie soos een monoloog, wat ik denk dit is. Maar om, ik denk bietjie te helpen om die interactie te bevorderen en alles. Als jij op jouw Zoom gaan kijken hangen waar je is, of jouw iPad, of jouw phone, of jouw rekenaar, iewers aan die boven of die onderkant is daar iets wat sê chat. Of het lijkt soos een klein speech bubble. Dus ik nou Engels kan gebruiken. Die iconkie, als je op hom klik, dan gaan hy jou die optie gee na wie toe jy kan stuur. So as jy 'n vraag in die algemeen wil vra, aan die bokant van die chat sal daar staan to, en dan is daar 'n drop-down menu. Op myne staan daar everyone. So ek gaan sommer by voorbaat my e-mailadres daar ingooi, as enig iemand dalk van die notas soek of so iets. Of my wil e-mail later, dan is jy welkom dit te doen. So daar behoort een chat nou te lê daar, iewers in die boksie, waar my e-mailadres staan. So jy is welkom vir my vraag te vraag. Ek sal so goed ek kan dit beantwoord aan die einde van my diep monoloog. So dankie dat ek die voorreg het om met julle te kan gesels. En ek dink hierdie is ietsie wat nogal naby aan my hart lê, en diepe van een pet subject is, as ek het so kan sê. Die gedachte van leierskap, maar nie net leierskap in die sin van al die mooie goed wat ons daarvan ken, van leierskap is invloed, en John Maxwell se quotes wat ons allemaal gebruik, en al die goed, maar in my groei in die kerk, en in my lewe in die kerk, het ek al hoe meer begin neig na iets wat my pa, ek dink van kleins af al, met my en my broer oorgesels het, en hy het genoem, jy met die taal van verantwoordelikheid begin praat, die taal van selfverantwoordelikheid. En ek dink die heel eerste gedachte, wat ons het, wanneer ons dink aan leierskap, en vir alles ons praat, 360 graden leierskap, want ek seker baie van ons het al die boek gelees, of te doen gehad met dit, en allemaal is bewus van ons noord, jy met die ouwens boe jou lei, en oos en wees, jy met die ouwens weeskante van jou lei, en dan syd die ouwens onder jou, en primair gaan meeste van die leierskapboeke oor die sydrigting, het gaan oor die ouwens onder jou lei, hoe kan jy jou mense beter lei, hoe is jou visie, hoe lyk jou toekoms, hoe lyk jou planne, hoe lyk jou strategie, en al die goed is kritisch belangrik. Maar, hoe meer ek oor die goed begin werk het, en hoe meer ek daar oor begin dink het, en hoe meer ek het begin sien het in my eie lewe, het een van John Maxwell's aanhalings nogal baie vastgeslaan by my. En hierdie het my op 'n type van 'n pad gesit, en dit was waaroor ek gepraat het by een van die koopgeleenthede, ek dink het was nou 3 of 4 jaar gelede. So van julle mag dalk van hierdie goed onthou, maar die aanhaling het heel tyd hier begin vastslaan, en hy slaan al hoe meer vast. En dis sy stelling, John Maxwell het gesê het, everything rises and falls on leadership. Nou, ek is doodseker dat jy die stelling ken. So as jy hom ken, baie net so vir die skerm. Die probleem met die stelling, is, dis 'n baie nice stelling,
Maar ons is geneig om ons stelling te vat en dan dit te projecteer op ons leierskap op een manier. En ons mis partymal die een richting van leierskap, wat nie noord, oos, suid of west is nie, maar dis die richting reg in die middel van die kompas. Want as alles, if everything rises and falls on leadership, dan moet jy dit wat verkeerd gaan in jou gemeente, dit wat verkeerd gaan in jou gesin, dit wat verkeerd gaan in jou eie persoonlike lewe, dan moet jy ook sê, it rises and falls on me. En ek was geconfronteer met daai in 'n groot, groot manier. Jy ken daai oomblikke wanneer jy moan oor jou gemeente, oor jou kerk, oor die mense, oor die sisteme wat nie werk nie, en jou personeel wat nie heeltemal doen wat hulle moet doen nie. Jy ken daai oomblikke. En ek was in so 'n oomblik waar hierdie aanhaling by my opgespring het, en ek het besef, hey, maar as ek regtig 'n leier is, dan is dit my skuld. Dis my skuld. Dis nie iemand anders se skuld nie. As ek die leierskap baadjie wil aantrek, dan moet ek erken that everything rises and falls on leadership. En dis half waar hierdie hele gedagte en goed uitgebore is. En daarom wil ek jou vat, ek gaan my skerms so nou en dan met jou deel. Ek wil ek sien Kobus, kan ek jou 'n guns vra, Kobus de Beer? Kan jy dalk screen sharing aansit? Ek sien, ek kan nie my screen share nie. Maar intussen, nou sien ek jou skerm. Ok, terwyl ek vir daai ene wag, ek gaan jou gou vat na 'n gedeelte wat ek dink jy baie goed ken. Matteus 7 vers 1 tot 5, en in die afgelope 6 maande hier by Caledio is ons nogal besig om deur 'n klomp goed te werk. Spesifiek uit Matteus 5, 6 en 7 uit, Jesus se bergpredikasie, waar hy praat oor die koninkryk en hoe dit lyk as jy in die koninkryk van God leef. Okay, so Matteus 7 begin met 'n gedeelte wat ek dink ons almal ken, ek gaan hom gou vir jou lees. Hy sê, hou op om 'n oordeel oor ander uit te spreek, dan sal God ook nie 'n oordeel oor julle uitspreek nie. Hy sal julle beoordeel soos julle ander beoordeel. Die kriterium waarmee julle oordeel sal ook vir julle gebruik word. En dan hierdie gedeelte. En hoe sien jy die splinterkie in jou medemense oog raak, maar jy merk die ysterlike stomp in jou eie oog nie op nie? Of hoe sal jy vir jou medemens sê, kom laat ek daardie splinterkie uit jou oog haal, terwyl daar 'n ysterlike stomp in jou eie oog sit? Jy skyn heilige, al eers die stomp uit jou eie oog uit, dan sal jy ook duidelik kan sien om die splinter uit jou medemense oog te haal. En die rede kom ek met daai begin, is ek glo hierdie is 'n karaktereienskap wat in jou lewe behoort te wees as 'n koninkryksburger. As jy deel is van God se koninkryk, dan behoort daar 'n karaktereienskap te wees met die naam introspektief. Daar moet 'n eienskap wees wat heel eerste na jouself kyk. God se mense is nog altyd mense wat kyk, wat is God mee besig in my lewe? Wat doen hy hier by my? Nie wat doen hy net buite en besig in al die ander plekke nie, maar as jy 'n leier is, glo ek heel eerste, is dit jou verantwoordelikheid om binne toe te kyk. En daarom is my hele storie wat ek vandag met jou gaan deel, gaan primêr oor hierdie gedagte dat jy introspektief leef. En wanneer ons praat oor leierskap, primêr oor selfleierskap. En as ons praat oor selfleierskap, dan die Griekse filosoof Plato, het die volgende gesê, the first and best victory is to conquer self. Daar is hy. Dankie Kobus. Ek kan my screen met julle share. Laat ek net gou hier 'n plan maak. Skus, hy share die verkeerde screen. Ons net gou daar so maak. Sien julle wat ek sien? Hoekom wil hy nou nie? Daar gaan hy. OK, lieflik. So Plato het gesê, the first and best victory is to conquer self. En ek glo dat hierdie 'n kritiese ding is in ons lewe. Wanneer ons praat oor wat ons mee moet besig wees, wat ons moet doen,
dan denk ik een van die grootste goed wat ons partymal mee sukkel as leiers, is om onszelf te wen. Dus om zeker te maken dat ons okay is. Dus zeker te maken dat ons sterk genoeg is. En ik wil jou gauw terugvat naar een story in die Bijbel wat jy ook, ek denk, goed meer bekend is. En dit is die story van David. Toe David op een stadium, hulle was uitgewees en hy en sy manskappe kom terug by die kamp en jy onthou dit in 1 Samuel 30. Toe die Filistyne hulle vrouens en hulle kinders ontvoer en hulle is weg met al die goed in die kamp. En dan sê die Bijbel, het Davidse manskappe teen hom gedraai en hulle wou hom doodmaak. En ek denk in een groot sin sit ons partymal, en specifiek waar ons nou is, ook in COVID en al die goeders wat ons nou mee sit, sit ons in situaties wat redelijk onregverdig is. Ons sit in plekke en ons moet besluite maak en ons moet goed doen en ons moet werk. En ewe skielik voel het partymal vir jou of die manskappe teen jou draai, teen jou, goed werk nie, lekker nie. Maar as jy die taal van persoonlike verantwoordelikheid begin praat en jy begin introspectief leef, dan sien ek iets in Davidse lewe in 1 Samuel 30 wat hy doen. En hierdie vers, 1 Samuel 30 vers 6, is krities belangrik dat ons dit sal vastmaak in wat ons glo en dit wat ons sien en dit wat ons beleef. Want David gaan nie en begin die ouwens blameer nie. David gaan nie en sê, luister nie, maar hier is een klomp goeders verkeerd en jylle moes eigenlijk maar net geweet dat dit kon gebeur het en hoekom is jylle nou kwaad vir my? Die New Living Translation sê, so David strengthened himself in the Lord, his God. Dat was heel eerste een inwaartse kyk na wat gebeur hier binnen en dan kom David en hy lei van binnen af. En ek wil vandag jou bemoedig. Ek wil, wanneer ons praat oor selfleierskap, oor wat hier binnen in jou gebeur, die sterkste plek van waaruit jy kan lei, is nie wat die president sê, nie om een klomp besluite te neem op grond van goed om jou nie, maar om op een plek te kom waar jy oortuig is dat die Here praat in jou gees en van daar af te lei. En ek wil ons vandag weer aanmoedig. As ek op een ander platform gepraat het, sou ek oor persoonlike emotionele goed gepraat het, maar ons dien een God wat lewe bring, wat lewe gee, en wat een antwoord het in hierdie situasie, elke liewe situasie, en ek wil jou vanmorgen heel eerste aanmoedig, to strengthen yourself in the Lord your God, om op een plek te kom waar jy genuine weet God praat en van die plek af te lei. En ek dink dis ons verantwoordelikheid teenoor ons mense, teenoor almal om ons, is dat ons vanuit 'n solid selfleierskap plek uitlei. En nie net 'n klomp goed van buite af nie. En is goed om al die leierskap inligting en informatie nie goed te hê, maar ek is oortuig daarvan, leierskap raak, is primêr 'n funksie van dit wat binne in jou gees aan die gang is, dit wat binne uit jou uitkom. En ons sien dit. Ons sien dit keer op keer op keer. Daai ouens in jou gemeente, daai ouens in jou lewe, wat leierskap eienskappe toon. Dis nie die ou wat die meeste boeke gelees het nie. Dis nie die ou wat die meeste teorie het nie. Dis iemand wat van binne af iets openbaar. Dit kom hier binne uit. En vir daai rede, glo ek het ons nodig om binne toe te kyk, heel eerste, voordat ons buiten toe kan lei. En ek wil gou vir jou, gaan weer my skerm gou met jou deel. Maar die Hawk het een boek geskryf met die naam The Art of Chaotic Leadership. En, hoekom is my skerms die mekaar? Kan julle allemaal die aanhalingkie sien? Hy boord oranje op jou skerm te wees? Kan julle hom allemaal sien? Wees net vir my 'n thumbs up as jy hom kan sien, asseblief. Ok, fantasties. So ek wil hom gauw vir jou lees. En hy sê die volgende. Hy sê, the first and paramount responsibility of anyone who purports to manage is to manage, en daarby manage kan jy die woord lead insit. Who purports to lead is to lead self. One's own integrity, character, ethics, knowledge, wisdom, temperament, words, and acts. It is a complex, unending, incredibly difficult, oft shunned task. We spend little time and rarely excel at management or leadership of self,
precisely because it is so much more difficult than prescribing and controlling the behavior of others. However, without management of self, no one is fit for authority, no matter how much they acquire. For the more authority they acquire, the more dangerous they become. It is the management of self that should occupy 50% of our time and the best of our ability. And when we do that, the ethical, moral, and spiritual elements of management or leadership are inescapable. Daai is so 'n powerful aanhaling vir my, dat hy die stelling maak en sê, luister, 50% van jou energie behoort in selfleierskap in te gaan. Dit behoort in te gaan in 'n rigting waar jy met jouself praat, waar jy met jouself gesels, waar jy diep binne kyk. En dis hoekom ek begin het met Matteus 7. Dis 'n karaktereienskap van God se mense. Voordat ons stompe, of voordat ons splinters in ander mense se oë sien, heel eerste kyk ons binne toe en sien wat praat die Here met ons, nê. Daniel Goleman, die ou wat Emotional Intelligence geskryf het, dalk van julle sy boek gelees. Hy sê exceptional leaders distinguish themselves because of superior self-leadership. En ek kan nie vir jou beskryf hoe belangrik ek glo dat die leierskap van jouself is nie. Dit is so ontsettend krities vir jou gemeente, vir jou personeel, vir jou gesin, vir jouself as mens, om jouself te lei, want dit is op die ou einde wat bepaal waarheen jou lewe gaan. En Andy Stanley het op stadium een boek geskryf, The Principle of the Path. Dalk het jy te doen gehad met hom, maar hier is die beginsel, hier is waar op die boek geskryf is, is dat die pad waarop jy is, bepaal die bestemming waar jy gaan uitkom. So, jy kan so hard bid as wat jy wil. As jy op die N1 suid ry, jy kan elke 1 kilometer stop, aftrek, jy kan bid, jy kan kniel, jy kan in tale praat, en jy kan die Here vertrou dat jy in Pietersburg gaan uitkom, maar die N1 suid vat jou Kaapstad toe. Nee. En dis die beginsel. En ek dink baie van ons, as jy na jou lewe krities gaan kyk, en jy moet jouself lei, jy bid en jy vertrou dat jy in Polokwane gaan uitkom, maar as jy regtig ernstig en eerlik met jouself is, dan is jou lewe dalk op pad Kimberley toe, nee. Of waar ook al. Jou lewe se rigting word bepaal primêr deur die hoeveelheid energie en intensie wat jy in jou eie lewe kom insit. En ek kan nie dit oorbeklemtoon nie. Die moeilikste persoon om te lei is jouself. En ek dink ons mis partymal daai. Ons wil visie gooi en ons wil praat oor strategie en al die goed en wat reg is. Maar daai goed is veronderstel om die ander 50% van jou leierskap energie te vat. Die eerste 50% glo ek gaan in jou eie lewe. En ek dink dis hoekom Paulus ook skryf. Dan sê hy, luister, ek dissiplineer my liggaam. I discipline my body. 1 Korintiërs 9. Hy sê, daar is 'n dissipline wat in jou eie lewe moet ingaan, sodat jy kan vorentoe gaan. En selfs Jesus het hierdie patroon gehad. As jy in Markus 6 gaan lees, jy sien konstant hoe Jesus in 'n boot geklim het, of op 'n berg gaan sit het, en iewers weggekom het, om tyd te spandeer met die Here. En ek glo daar was nie net om te bid nie. Daar was nie net om geestelik homself te versterk nie, maar dit gaan primêr om ook perspektief te kry, om te gaan sit en stil te raak en te sien wat gaan hier binne in, wat is besig om in myself te gebeur, het ek die vermoë om te kan lei, om te kan voorloop, is my lewe in orde, en die selfleierskap is van kardinale belang. Ek deel gegeweer met jou 'n aanhalingkie, en hy sê die volgende: self-leadership is having a developed sense of who you are, what you can do, where you are going, coupled with the ability to influence your communication, emotions, and behavior on the way to getting there. Nou wil ek sommer direk spring na 'n volgende een toe. Self-leadership is inside-out leadership. Nou, ek gaan hierdie net op die skerm hou vir oomblik, want ek glo daar's 3 areas wat jy moet ontwikkel in jou self-leierskap.
want ons geneigtheid is om van buiten af binnen toe te lei. En ons laat toe dat die omgeving en die omstandighede ons leierskap beïnvloed. Nou, die omstandighede gaan altijd jou keuzes beïnvloed, in die sin van, jy moet een besluit maak, oor in hierdie geval, is jou gemeente oop, is jou gemeente toe, is jy online, is jy nie online nie. So die omgeving het een bepaalde invloed op jou keuzes en op jou besluitneming, maar die richting wat jou gemeente ingaan, die richting wat jou leven ingaan, is primair een funksie van dit wat binnen in jou aangaan. En dit is my uitdaging vandag. Ek wil het aanhoudend druk, ek wil het aanhoudend in jou, amper in jou keel afforceer, wat gaan binnen in jou aan? En die drie plekke wat in jou leven behoort, ek denk voorrang te geniet, as ons praat oor selfleierskap, is heel eerste, dit wat ek in die begin genoem het, van een introspectieve gesindheid, is self-awareness. Self-awareness is knowing your intentions and values, as well as knowing what can push your buttons and derail you. Is jy bewus van die goed in jou leven, wat vir jou belangrik is? Is jy bewus van jou intenties? Is jy bewus van die goed wat jou van koers af kan gooi? Is jy bewus van wat rarig binnen in jou leven aan die gang is? Of het jou leven so een drastische uitwaartse focus aangeneem? En die uitwaartse focus is nie net in ons leierskap. Ek denk die gevaar wat ons betuimel hardloop, specifiek as ons in die bediening is, is die demand wat ons gemeentelede op ons sit. En ons begin in een groot mate ons levens leef vir ons mense. En dan op een stadium kom jy op een plek waar jy leeg is, waar jy nie meer het om te gee nie. En ek noem dit een character blow-up. Iewers vang die karakter goed as jou, want ons het nodig om terug in te sit. Maar wanneer ons nie selfbewus is nie, we're not self-aware, gaan jy nie bewus wees van die kere wat jy leegloop. Jy gaan nie bewus wees van die kere wat jy regtig net rus nodig het, van die kere wat jy eintlik nie rus nodig het nie, en eintlik moet hard druk in 'n spesifieke richting. En daai self-awareness is krities as 'n leier om te ontwikkel. Die tweede ene wat moet ontwikkel is self-confidence. Self-confidence comes from knowing your strengths and abilities. As we take actions and develop skills, we become more confident. En die tweede sin is belangrik. Selfvertroue kom van aksie. Selfvertroue kom nie van kennis af nie. Ons kan al die kennis en die goeders hê wat ons wil, maar hoe meer ons goed doen, hoe meer ons luister wat die Here sê en doen wat hy sê, hoe meer ons implementeer en ons begin goed recht kry, dan begin ons self-confidence ontwikkel, wat nie andersins kom nie. En die laaste ene wat moet ontwikkel in jou leven as self-leierskap tool is self-efficacy. Self-efficacy is the belief that whatever comes our way, we can handle it. We can take the feedback, accept, adjust and advance. With self-efficacy, we can be more creative and innovative. En daar is drie plekke wat in jou leven wat ek glo moet ontwikkel wanneer jy 'n leier is. Die vermoë om binnen toe te kyk is krities belangrik vir jou as 'n leier. En ek wil jou vandag aanmoedig om in daai rigting jou leven te druk, om seker te maak dat jou leven nie net bestaan uit buitegoed en 'n klomp goeie idees en dinge wat kan gebeur en baie nice plannetjies en goeie boeke en al die goed. Want luister, kom ek sê dit, ek is oortuig daarvan dat die mense in ons gemeente, die mense wie ons lei, is nie stupid nie. As jy dit glo, maak net so, okay. Want ek dink, partymal dink ons hulle is stupid. En ek dink ons bluf onsself deur te dink, ons kan leegloop hier binne en nog steeds effektief lei. Omdat ons 'n klomp mooi woorde het, omdat ons 'n paar skrifverse kan aanhaal en ons kan goed, maar jy weet wat se tol eis dit, wanneer jy binne leeg is. En ek het iets aangeneem, wat nooit myne was nie. Ek het dit gehoor, en ek het nooit die pastoor self geken nie. Pastoor P.D. Leroux,
Ek het net gehoor van hom en die ouer manne, julle ken hom dalk en julle weet dalk wie hy was en alles, maar ek het op 'n stadium gehoor dat hy nogal geneig was om vir mense te sê, praat met my, dat ek jou gees kan hoor. En ek het dit begin aanneem. Ek sê dit ontsettend baie vir my personeel, ek sê dit van my disciples en my discipleskapgroepe. Ek sê vir hulle, praat met my, dat ek kan hoor wat hier aangaan. En as ek dit sê, dan bedoel ek nie, geef my een lesing en half my klomp verse aan nie. Want kom ek sê jou eerlik, dit wat ek vandag doen, dis een mooi voorbereide dingetjie, en ek het my notaatjies by my, en allerhande goed, en, maar as jy rarig wil hoor wat in my gees aangaan, moet jy saam met my kom koffie druk. En ek dink partymal, mis ons daai. Ons praat met mekaar, ons praat op ekoopgeleenthede, by weesgerus, gesels ons lekker met mekaar, en ons is baie goed om die regte goed te sê. Maar partymal het ons nodig om vanuit die geesplek uit te praat. En daai geesplek word slegs geopenbaar, en die kwaliteit van daai gesprekke openbaar dit wat in jou hart is. En ek wil vandag vir jou sê, jou gemeente weet wat sit in jou gees. Jou mense, jou vrou, jou man, jou kinders, primêr weet wat sit in jou gees. En vir daai rede wil ek aansluit by die haak en sê, ons het nodig om ten minste 50% van ons energie te spandeer aan selfleierskap, om introspektief te wees en seker te maak dat dit wat jy bring, het gewig. Ek is oortuig daarvan, dat jy kan in 'n 5 minute boodskap, saam met die gees van die Here, 100 maal meer bereik, as in 'n 2 ure teaching, sonder die gees van die Here. Die Here het die vermoë om in elk geval die goed wat in jou lewe is, te versnel, om meer gewig aan het te sit, en ek wonder, of die rede hoekom ons nie onsself genoeg lei nie, is dalk 'n funksie, dat ons nie genoeg geloof het, dat die Here het, dat die Here die vermoë het, om dit wat binne is, te versnel nie. En ons probeer op ons eie, en ons probeer nog, en ons probeer nog, en ons werk harder, en ons werk meer, en hoor my asseblief reg, ek is nie teen werk nie, ek glo niks gebeur sonder werk nie, ek is nie op die bandwagon dat ek sê, bid vir 8 ure een dag en die Here sal alles uitsorteer nie. Die van julle wat dit al probeer het, dalk het jy al teen 'n muur vasgehardloop, maar ons moet werk. Maar die belangrikste werk wat jy kan doen, is om hier terug te sit. Om te hoor wat die Here sê, om seker te maak dat jy doen wat hy vir jou sê. En so ek gaan gou vir jou 2 volgende slides deel, en ek noem dit calling questions, in life questions. En die eerste ene gaan ek baie vinnig deurwerk, want is dalk goed dat jy al gesien het, maar ek wil hierdie is vrae wat jy vir jouself kan gaan vra. En ek wil jou aanmoedig as 'n eerste tree in om jouself te lei, gaan vra hierdie vrae. Okay. So hier kom hy. Die eerste ene calling questions. Hier is die vraag: is my calling sure? Is jy nog seker van dit wat die Here vir jou gesê het? Die skrywer van Handelinge sê die volgende: I no longer consider myself as dear unto myself, only that I fulfill the mission or the calling given to me by God himself. Is jy nog seker van jou roeping? Daar is een ding wat as jy in jou werk setup as leier van 'n gemeente of pastoor van 'n gemeente of bedienaar in 'n gemeente, as jy nie vashou aan jou roeping nie, is dit een van die goed wat die vinnigste die lewe uit jou uitdreineer, want jy begin twyfel in dit wat die Here vir jou gesê het. So dis die eerste vraag, is my calling sure? Tweede een, is my vision clear? Het ek 'n prentjie van dit wat God vir my gesê het? Weet ek waarheen ek op pad is? Of het ek nodig om dalk daai te gaan uitsorteer? Nommer 3, is my passion hot? Is daar nog 'n passie in my? Nou, ek wil op hierdie ene net gou vir jou 'n aanhaling lees van Jack Welch. Ek het hom nie vir jou op die skerm nie. Jack Welch het gesê, people in leadership have to have so much energy and passion that they energize and impassion people around them. Ek wil net die woord passie kwalifiseer, want dit het 'n lekker woord geraak.
my passion. Yes, hierdie is my passie. Nou, meeste van julle sou hierdie al gehoor het, maar ek wil dit net weer uitlig. Die woord passie kom van die Latijnse woord passere, wat beteken om te ly, to suffer. En hier is my vraag, as ek die vraag vraag, is my passion hot? Ja, dit moet iets wees wat 'n passie vir jou bring, maar my vraag is jy nog bereid om te suffer vir die koninkryk? Dis eintlik die vraag. En ons hou nie van daai gedagte nie, maar dis in lyn met wat Christus gesê het. Hy, die een wat my wil volg, moet sy kruis opneem en agter my aanloop. En ek wonder in vandag se moderne pastoraat, as ek dit so kan sê, hoeveel van ons is nog bereid om te suffer vir die koninkryk? En ek praat nie van suffer in die sin van net goed soos praktiese fisiese goed nie. Ek weet van ons sit hier en jy wonder waar jy volgende salaris vandaan gaan kom en COVID het alles deur mekaar gegooi. Ek praat nie net van daai nie. Ek praat van op 'n geestelike vlak. Is jy bereid om deur goed te bid? Is jy bereid om deur goed te werk? Is your passion still hot? En dan vinnig die volgende klomp. Nummer 4, is my character submitted to Christ? En hierdie karakterding is crucial. 1 Timoteus 3 vers 2 praat hy oor ouderlinge en hy praat oor leiers in die kerk en dan sê hy in my Engelse, my brein werk partymal net in Engels, so vergewe my. Maar wanneer hy praat oor die leiers, dan sê hy they must be above reproach. Hulle moet bo verdenking leef. Hoe lyk jou karakter? Hoe lyk daai goed in jou lewe? 5de vraag op jou roeping, is my pride subdued? Is ek nog nederig genoeg? Is ek nog onderwerpe? Kan ek kritiek aanvaar? Kan ek myself bietjie verneder in tye wat dit nodig is, sodat die Here deur my kan werk? Dan nommer 6, wat ek dink 'n baie pertinente vraag is in die spasie wat ons onsself bevind in die wêreld, are my fears at bay? Ons vrese, die goed wat ons dryf, die dinge wat partymal 'n invloed het op jou lewe. Glo jy nog steeds dat die perfekte liefde van Jesus Christus dryf alle vrees na buite? Of het die gemeente jou al mal gemaak oor die nuwe Papuda Act en jy wonder ook, o jete, wat gaan nou gebeur? Dis COVID, dis Papuda, dis hierdie, dis daai. Luister, my God is in beheer. Ek glo dit, die kerk sal vir altyd bly staan, dis 'n belofte wat ons in die woord het, maak nie saak wat wie vir jou sê nie, God se kerk sal vir altyd bly staan. Vraag 7, are my ears open to the Spirit's whisper? Ons is 'n Pinkster kerk, en die feit van die saak is, ons glo dat daar 'n lewende gees van God is wat in ons werk, en hoor jy nog sy stem? Hoor jy wat hy vir jou sê? Nommer 8, en dis 'n belangrike een vir jouself, is my pace sustainable? Gaan ek hierdie spoed wat ek handhaaf, kan aanhou handhaaf tot die dag wat ek moet klaarmaak? Is my pace sustainable? Nommer 9, are my gifts developing? Nommer 10, is my heart for God increasing? En nommer 11, excuse, ek sien ek het 'n dubbel 11 daar, is my capacity for loving deepening? Ek dink daai laaste vraagie is krities belangrik in die gemeente konteks. Het jy nog die vermoë om lief te wees vir mense? En dis roeping vra. Dis goed dat jy nodig het om te vra oor jou roeping. Maar ek dink dat een area, as ons praat oor selfleierskap, wat ons geneig is om af te skeep, omdat ons in God se koninkryk werk en partymal neem dit alles oor in ons lewens, is die area van jou eie persoonlike lewe. So ek share gou weer die laaste paar vrae met jou wat ek glo krities belangrik is in die lewe van 'n leier. Nommer 1, are my habits life-giving? Watse dissiplines, gewoontes, stokperkies het jy wat lewe terugsit in jou lewe? En hierdie is baie praktiese goed op die oomblik. Hierdie is nie airy-fairy goed nie. Watse stokperkies het jy? Werk jy met jou hande? Of teken jy, skryf jy, ry jy fiets, hardloop jy? Wat doen jy wat lewe terugsit
wanneer die bediening en die emotionele trek van leierskap te veel uit jou uitvat, wat se goed doen jy wat lewe terugsit? Nummer 2, is my family healthy? Ek dink, as ons met gesinne sit, wat onderliggend spanning beleef, ek dink dit is een van die grootste probleemareas in leierse levens, en hy sluit nogal aan by vraag 4, do I have meaningful friendships? Ek glo dat ons kan 'n klomp kompleksiteit uit ons lewens uithaal, as ons verhoudingslewe gesond is. Die res van die lewe het genoeg kompleksiteit, maar as ons verhoudings in ons lewe, met ons familie en ons vriende, spanning het, dan bring dit 'n ander vlak van kompleksiteit wat ons nie nodig het. En ek vra jou vandag in jou selfleierskap, dat jy daai vraag gaan vra, wat het jy nodig om te doen, sodat jou gesin gesond is, en het jy nog vriende, en ek wil daai vriende spesifiek spesifiseer, het jy vriende buite jou kerkverband? Ouens wat jou nie net as pastoor ken nie. Ouens wat saam met jou kan lag om 'n braaivleisvuur. Ouens wat saam met jou die lewe kan geniet. Ouens wat lewe vir jou terug kan gee, meer as net iemand wat jy moet bedien en iemand vir wie jy op jou hoede moet wees, want hulle is in die gemeente en al daai. Het jy vriende? Dan vraag 3, spring ek terug gou. Do I still have fun? Hey, is dit nog lekker om te leef? En hierdie is dalk 'n aanklag vir baie ouens in bediening. Ek het al genoeg gesprekke gehad met ouens in bediening en met ongelukkig van hulle vrouens of dan hulle mans, wat dan vir my sê, nee, heerlikheid, wanneer hulle by die huis kom, dit lyk of die hele wêreld op hulle skouers sit. Jy het nie nodig om morbied en bedruk te wees oor alles wat om jou aangaan nie. Dis God se gemeente, dis God se plek, hy het jou geroep, en jy is veronderstel om van te hê. Jy is veronderstel om die een te wees wat lag saam met jou kinders, saam met jou familie. Het jy nog pret in jou lewe? Of moet jy goed begin doen wat dit terugsit? Vraag 5. Am I in good health? Hoe lyk jou gesondheid? Ek glo dis 'n belangrike ding in ons lewens. Dis nie verniet dat die Afrikaanse spreekwoord lui, 'n gesonde liggaam huis vir 'n gesonde gees nie. Hoe lyk jou eetgewoontes? Hoe lyk jou oefengewoontes? Hoe lyk daai goed in jou lewe? Dan nommer 6. Do I have something to say? En die vraag wat ek daar wil bylas is jy nog interessant? En kan ek baie regheid op hierdie ene wees? En as jy nou vir my kwaad is, dan is jy welkom om die leave meeting knoppie te druk. Okay. maar ek praat ongelukkig met soveel ouens in bediening wat absoluut oninteressant is. Hulle het niks anders om oor te praat behalwe die Bybel nie. Nou, dis 'n goeie topic. Maar het jy ander goed om oor te gesels? Kan jy 'n gesprek voer met mense meer as net dit wat in jou werk aan die gang is? Het jy goed waaraan jy geïnteresseerd is? Het jy dinge wat jy regtig kan gesels, ietsie oor te sê? Het jy nog iets om oor te gesels om 'n braaivleisvuur met mense? So, dis vraag 6. Laaste 2, am I growing? Hoe lyk jou selfdissiplines in jou lewe? Is jy besig om by die kultuur te bly? Johan het in die begin met ons gepraat, gesê die ou dae is verby. Nou luister, vir ons almal, bly dit 'n interessante challenge om by die kultuur se trends te bly. Ek sê nie ons moet net in die kultuur inpas nie, ons is nie van hierdie wêreld nie, maar daar is plekke waar jy nodig het om te groei. Weet jy hoe werk tegnologie? Is jy by met sekere goeders? En jy hoef nie expert in alles te wees nie, maar groei jy ten minste, as jy lewe besig om vooruit te gaan. En dan die laaste ene, wat ek dink ons partymal mis is, what will my legacy look like? Hoe tree jy uit? Hoe maak jy klaar? Wat los jy na jou? En ek glo, ek kan nog baie lank aangaan, ek kan nog baie met jou gesels oor hierdie goed. Ek het vir jou in die begin gesê, dit is soos 'n pet topic vir my. Maar ek wil vandag uitdaag.
Dis great om die mense om jou te lei. Dis great om die mense onder jou te lei. Dis great om 'n visie te hê vir jou gemeente en alles. Maar op die einde kom echte, genuine, authentic leierskap uit jou as persoon. Dit kom uit jou as mens uit, uit die binnenkant uit, dit wat die Here hier kom sit het. En jy het nodig partymal om daar te gaan diep delf, diep skryf en seker te maak dat dit wat hier uitkom nog lewe bring. En ek wil jou aanmoedig om op elke liewe vlak van jou lewe dalk bietjie 'n audit te gaan doen en 'n vraag te vra oor jou leierskap vermoë, oor dit wat in jou lewe aan die gang is en seker te maak dat jy lei nog vanuit 'n plek uit wat lewe bring. Sodat wanneer jy weer tempted is, as ek daai woord kan gebruik, om vinger te wys na jou gemeentelede en die mense om jou en alles, dat jy sal kan terugkom op die punt om te sê, well, everything rises and falls on leadership. En as dit waar is, dan is ek die leier, wat ek nodig om hier te kyk. Leierskap word gebore vanuit 'n binneplek uit. Dis nie 'n buite-binne toe ding nie. Dit kom van hier uit af. Dis iets wat jy dra, dis iets wat jy in jou gees het, dis iets wat jy in jou menswees het. En vir daai rede vertrou ek dat jy 'n sterk leier sal wees. Dat jy iemand sal wees wat gesond is, wat gebalanseerd is, wat regtig die stem van die Here hoor, sodat jy kan vorentoe beweeg vanuit 'n plek uit waar jy self okay is, waar jou gesin gesond is, waar jou verhoudings gesond is, waar jou gees gesond is, waar jy nie op een of ander plek 'n character blow-up het en daar is massive sonde in jou lewe, bloot omdat jy nie aandag gegee het aan dit wat binne gebeur nie. En ek wil jou vandag aanmoedig, maak seker dat dit wat binne aan die gang is, die primêre ding raak waaraan jy aandag gee, sodat die Here dit kan gebruik. Ons is introspektief. Ons is heel eerstens mense wat die stomp in ons eie lewe sien. Dit probeer uitsorteer met die genade van die Here voordat ons begin vinger wys. En dit vat nie weg dat ons partymal moet calls maak en moet besluite neem en partymal harde goeders moet sê vir die mense om ons om leierskap te gee nie. Maar die fokus van vandag se gedagte was nie noodwendig daai nie en ons kan baie oor daai ook nog sê, maar ek wil jou vandag aanmoedig. Hoe lyk jou lewe? Lyk dit wat aangaan? Het jy nog die vermoë om te lei van binne af? Is die Here besig met jou? Hoor jy nog sy stem? Groei jy? Beweeg jy iewers heen? Los jy iets agter? En is jy besig om vorentoe beweeg in jou eie lewe? En is die bediening nog pret? Is dit nog lekker? Of het jy vasgehaak by al die moeilikheid en almal wat my hou en al die goed? Want ek glo as ons regtig connected raak met dit wat hier binne is, dit wat die Here hier kom sit, het jy al in die begin, toe jy jou geroep het. Dan raak die bediening weer lekker. Dan wanneer jy weer begin sien die mense se lewens verander. En die gemors en al die ander goedjies wat saam met dit kom. Dis okay. En ek hoop dat dit iets vir jou beteken het vandag. Ek is meer as bereid om enige vrae te antwoord. Maar ek hoop dit laat jou net bietjie dink. Ek hoop dit sit bietjie iets in jou gedagtes oor wie jy is en waarheen jy groei en wat jy doen. En dat leierskap nie net 'n buite toe ding is nie, maar dit primêre binne toe ding is. En dat jy tyd aan jouself kan spandeer. So, dankie vir jou tyd. Ek waardeer dit verskriklik. Dat julle enigstens na my luister is amazing. Maar ek hoop dat dit iets vir jou gee om aan te dink. So, God bless you. As al vrae is, julle kan dit in die chats gooi. Ek sal antwoord so goed ek kan. Maar ja, dankie Johan, dankie Kobus en die direksie vir julle vertroue in my ook. Dankie Emiel. Ek sien daar's klaar iemand wat sê dankie. As daar nie 'n vraag is nie, wil ek nou net aankondig die volgende ene gaan Kobus de Beer praat oor gemeente administrasie. Ons het 'n tyd gelede so 'n bietjie daaroor gepraat, maar dit bly 'n groot uitdaging vir ons almal. En dan die laaste een die jaar sal vir jou tronde doen. Dankie julle ouens, ons vertrou ons gaan 'n volledige toeristingsgeleentheid hê. Ons hoop die beperking is opgelig. Ons het 'n baie interessante program. Onthou, ons het gepraat oor ons gaan praat oor gesin. Daar's 5 sprekers opgelyn. Dis nie 'n huweliksseminar nie. Dit is 'n gesin. Ek sien Kobus het rekord, so ons gaan ons bes doen dat dit ook op die Familia Day website kom hierdie. Ek dink dis iets wat mense weer kan kyk na en miskien met van jou leiers deel. As dan nie nou pertinente vrae is nie, groet ek julle almal. Vrede, mag jy 'n leier wees in jouself. Totsiens.